Elke week antwoord ek, Dr. Elna Rudolph, vra uit die slaapkamer. Wat 'n man kan uit hulle toetie poep? My weird ook, dit moenie eintlik weet, soos sy sê, dis eintlik 'n mad skill. En Bianca, Adrie en Niels gesels saam oor raad en wenke vir jou sekslewe. Jou ma was 'n slim vrou. Lady bit. Lady bit. Kyk saam elke woensdag om 9, net hier op Via. By daai happy endings draai dan jou lyf om en hang jou storie onder.